Jesus se opstanding bewys, God se krag is beskikbaar vir jou en vir my. God se krag is beskikbaar. Ek en jy lewe nie met ons eie krag nie. Ons lewe met sy krag. Ek wil hê jy moet hierdie vers lees. Chris het vanoggend daarna verwys toe hy vir ons die opening gedoen het. Efesiërs 1 vers 19 tot 20 sê, mag ons besef hoe geweldig groot sy krag is. Sê gou-gou groot sy krag is? Wat hy uitoefen in ons wat glo. So, hier is 'n voorwaarde, ek en jy moet ons geloof en ons vertroue gesit het in die Here Jesus. Nou moet ek en jy hoor hoe groot daai krag is. Wat se krag is dit en hoe groot is daai krag? Hy gaan verder. Paulus sê, hy sê, dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die doodheid opgewek het. Nou, ek weet nie of jy dit kan indink. Onthou, Erik het vir ons beskryf hoe Jesus gelyk het en wat alles daar rondom aangegaan het en toe hy in die graf was. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ons het in die week 11, dankie, noodhulp gedoen. En wanneer jy by 'n ou kom, dan moet jy nou sy hart- en longmasjien wees en jy moet allerhande goeders doen daar. Ons het lekker geoefen op sy pop en dit was lekker geweest. Maar ek besef ook, jy is beperk. Weet, daar is 'n sekere vlak van stikkendheid. As hy ou stikkend is, dan sy pe, hy is kapoet, hy is klaar. Stem julle saam? Ok, weet jy, jy kan die ou net so ver help. Die vlak van gebrokenheid wat Jesus se liggaam gehad het, kan ek en jy, kan die ICU nie red nie. En God se kragtige werking het hom uit die doodheid opgewek. En dis daai selfde kragtige werking wat in jou lewe werk. Sê ek jou amen toe. Dis die selfde kragtige werking. En hy begin die sin, dan wil ek eers teruggaan, om te sê, mag ons dit besef. En ek dink nie ons besef het nie. Ek dink nie ons besef het nie. Ek dink nie ons besef hoe groot die krag is van God wat in my en jou werk nie. En partykeer dan leef ons so 'n bietjie soos losers. Ons leef so 'n bietjie lousy, weet ons is maar so, ons gaan maar net aan. Maar ek en jy moet verstaan dat die Here het 'n plan met ons lewe. Hy's besig in ons lewe en is 'n groot krag wat besig is om in ons te werk. En as ek en jy dit kan vasmaak in ons lewe, dan gee dit vir ons daai moed om te lewe. Hoor wat sê Filippense 1 vers 6. Hy sê, ek is veral ook daarvan oortuig, dat God vir die goeie werk, sê gou vir die ou langs aan goeie werk, en ons begin, en julle begin het, dit eind uit sal uitvoer, en dit sal volëindig op die dag, wanneer Christus Jesus weerkom. Nou, ons is nog nie daar nie. Ons is nog nie klaar nie. Stem julle saam. Ok? Maar God is besig. Hy is besig in jou lewe. En het kan wees, dat jy vanoggend hier sit, en jy weet, jy sukkel met sekere goeders. Daar's goeders wat, jy weet, jy moet oorwinning kry in jou lewe. Jy kan nie so aan hinkepink nie. Want dan moet jy hieraan vashou om te sê, dat die Here is nog nie klaar met jou nie. Hy is nog besig met jou. En ons het in Romeine 8 vers 29 gereeld vir mekaar gesê in die vorige reeks, God is besig om jou gelykvormig te maak aan wie? Aan die Here Jesus. So dit beteken, ek en jy moet saam met God werk. En dalk is jy besig aan jou lewe om werklik teen God te werk. Jy is besig om die Heilige Gees te bedroef en jy is besig om weerstand te bied teen die Here. Amper soos 'n graad 2 kind wat in 'n winkel rondgesleep word. Wie van julle is daai kind? Nee, ek wil net sien. En jy moet volgens sê, hoorie man, hou op om teen die Here te werk. Laat toe dat hy die werk klaarmaak in jou wat hy begin het. Moenie teen hom werk nie. Gee die Here kans om te werk. Ons het nou klaar vir mekaar gesê, hy het 'n goeie plan. Hy wil jou kry, hy wil jou gelyk vir hom, hy wil jou in die bediening gebruik. Hy wil hê jy moet in die koninkryk werk. Moenie teen hom werk nie. Moenie so worstel met die Here nie. Soos die Here vir Paulus gesê het, hou op om teen die prikkels te skop. OK? Is daar van julle wat vanoggend teen die prikkels skop? Wel, hou op. Kry, moenie dit doen nie. God se krag raak nie op nie. En dis wonderlik van die Here se krag. Weet jy vir wie van julle nie, maar hier by 11:00 in die aand as my krag 'n bietjie op, nê? Nee? As ek hier teen hierdie twee stelle trappe opgekom het, ek kom hier bo, dan is my krag 'n bietjie op. Die Here se krag raak nie op nie. En is groter as ek en jy. Dis dieselfde krag waarmee Jesus opgewek het uit die dood, wat in my en in jou werk. Anders as ek en jy, sy krag raak nie op nie, hy raak ook nie moeg nie. En daarom kan ek en jy in die Here rus. Te weet, hy gaan deurkom. Hy gaan die werk doen. Ek en jy moet net saam met hom werk. Sy krag is beskikbaar. 2 Timoteus 1 vers 7 is een van my gunsteling verse wat sê, sal jy dit saam met my lees? Betaling van 3, 1, 2, 3. Die gees wat God ons gegee het, oké, okay, so ons is nou besig om hele sirkel hier te maak om te sê dieselfde krag wat God gebruik het om Jesus uit die doodheid op te wek, is dieselfde kragtige werking wat God gebruik om in ons te werk. Dis dieselfde gees wat hy vir ons gegee het.
En ek en jy moet daarmee leef, ons moet dit besef, mag ons dit besef vir oggend, dat Godse krag maak nie 'n verskil in ons lewe nie. Dit maak, dis die verskil tussen my nuwe lewe en my ou lewe. Ek is klaar met daai lewe, en daarom ouens, ons kan in oorwinning lewe. Ons hoef nie so te dink,